Aluma Capital, celebrating a decade of trust, investing in your future. Dit is tyd vir volgenskrant besprekings saam met Andries Cornelissen. Goeiemôre Andries. Goeiemôre Jennifer. En ek weet nie of ek jou hemp moet groet of vir jou nie, maar goeiemôre Peer. Ons verwelkom jou. Andries, waar staan die DA en die ANC nou met mekaar? Maar dit lyk as 'n mens kyk na News24 se berig vanoggend, lyk dit asof daar goeie nuus is oor die begroting en die regering van nasionale eenheid. Dit hang nou af hoe jy daarna kyk in terme van want soos ek dit verstaan, lyk dit vir my asof ons die halwe persentasiepunt BTW verhoging gaan half die ding wees wat dit gaan gebeur. En dan in ruil daarvoor gaan die DA groter seggenskap kry half in die ekonomiese beleid van die regering van nasionale eenheid. Nou dit beteken dat daar onder andere volgens die berig dat hulle die bestedingshersiening wel gaan plaasvind. Nou ek dink dit is 'n baie goeie ding. Ja. Dat ons moet gaan kyk waar gaan die geld heen. Dis 'n baie groot proses daai. Ek weet nie hoe lank dit ek weet nie of noodwendig 'n jaar genoeg is om regtig die hele besteding van die staat te hersien nie. En dan ook weet die Ashok Sarupen, hy word baie hoog aangeslaan as een van die ministers van finansies, dat hulle ook praat van dat hulle mede-voorsitters gaan moet wees van Vulindlela in die presidentskap. Die Vulindlela is die groot projek waar die privaat sektor en die regering en hulle kyk na hervormings, onder andere die logistieke probleme, jy weet die spoor in al die vervoersektore wat sukkel, hawens. So dit lyk asof die DA iets gaan kry en asof die ANC in ruil gaan kry dat die begroting ondersteun word en deel daarvan is die halwe persentasiepunt BTW verhoging. Kyk, die DA het gesê dat dit in elk geval dit moet net vir 12 maande wees. So ons sal moet kyk waar vandag behoort daar meer besonderhede te wees. Die fiskale raamwerk van die begroting moet dien voor die parlement die twee huise se finansieskomitees en dan moet die beide huise moet daaroor stem. Nou ons moet by 'n ooreenkoms tussen die ANC en die DA uitkom voor daardie stemming kan plaasvind en ons kan voortgaan met die begrotingsproses. So ons sal vandag moet sien, daar moet vandag heelwat inligting uit beide partye uitkom rondom is daar ooreenkoms, wat behels dit en dat die begroting met ander woorde gaan voortgaan. Dit gaan ook oor verlede week was daar en oor die naweek was daar heelwat berigte gewees oor dat die regering van nasionale eenheid is op die punt om uitmekaar te val as gevolg van die begroting en die verskille tussen die ANC en die DA. Polities is hierdie ook 'n belangrike ding vir die DA om die doeteenvoudige rede van onthou aan die begin is daar was 'n hele ding van die ANC wat gesê het maar hierdie is 'n regering van nasionale eenheid met allerlei verskillende partye. In hierdie proses is dit nou duidelik dat eintlik is dit die ANC en die DA. Die kleiner partye is daar, maar waar dit kom oor die 50+1 is dit makliker om die groter party die DA bymekaar te maak en te sê maar hoe gaan ons mekaar vind om hierdie proses vorentoe te vat. So ja, daar's meer as een party meer as twee partye in die regering van nasionale eenheid, maar daar's eintlik twee hoofrolspelers. En dit sien jy ook in hierdie begrotingsproses. Dis wat mense al verwag het. Op die einde sien die mense nie die ANC regtig in die toekoms enige kleiner partye gaan betrek wat nie saam met hulle stem nie. Ons sien dit ook op plaaslike vlak, veral munisipale vlak, waar hulle wel partye betrek as daar een of twee lede in die party is wat wel saam met die ANC stem. Jy sien die ding is dat waaroor jy moet ook onthou dat in plekke soos Johannesburg en die Oosrand is die ANC saam met die EFF en allerlei met ander woorde in die regering van nasionale eenheid is dit duidelik dat daar is hulle baie skepties oor die EFF en MK. Maar plaaslik waar byvoorbeeld soos jy sien in Johannesburg is die ANC en die EFF saam in die koalisieregering, selfs met die Oosrand. Dis 'n baie ongemaklike posisie en dit het natuurlik meer te doen met Panyaza Lesufi as wat dit te doen het met die nasionale ANC en daar was al heelwat wrywing daaroor gewees. So die goeie ding is dat daar 'n proses is van nader beweeg aan mekaar, dat daar 'n ander party is wat ook insaag gaan hê in ekonomiese beleid. So ons hoop dat hierdie die fokus plaas op groei, werkskepping, die belangrike goed wat die ekonomie aanbetref en nie die ander goed waar die ANC homself van die pad af byste raak nie. Jy weet waar jy praat oor die onteieningswet en al daai tipe van goed, want daar's 'n groter prentjie. En as dit goed gaan met die land, dan gaan dit goed met Suid-Afrikaners en dit gaan goed met basies is die atmosfeer heeltemal anders. Soos wat mense gesien het, jy weet in die Mbeki-era. Ja, daar was net soveel konflik en al sulke tipe van goed. Regstellende aksie het basies momentum gekry in die Mbeki-era. Swart ekonomiese bemagtiging, maar tog die ekonomie het gegroei. So dit was nie so 'n groot kwessie toegewees nie. Waar nou is daar basies omtrent geen ekonomiese groei nie. Mense beklei vir dieselfde grootte koek, die koek word nie groter nie.
maar hy moet in meer stukke gesny word en dit is waaroor baie van hierdie gevegte gaan. Andries, dan die ANC sê hulle wil voortbou op ons verhouding met die FSA, maar daar's sekere dinge wat hulle nie sal laat gaan nie. Hulle gaan nie kompromie aangaan rakende Bella onteiening of die NGV nie. Ja, ek dink een van die probleme is, jy weet wat die ANC het, is Nomvula Mokonyane is die ANC se hoof in internasionale betrekkinge en sy's net 'n onaangename dis net nie 'n aangename persoon om mee weet enigsins te werk nie. Ek kan myself in die Amerikaners kyk na en die goed wat sy kwyt raak en dan dink hulle maar nee meisie. Hierdie gaan nie vir ons werk nie. So die Ronald Lamola het ook goed te sê gehad. Ek dink die belangrikste is wat jy praat van, jy weet, wanneer iemand soos Mokonyane praat en die ANC praat uit soveel monde uit, 'n mens weet nie noodwendig altyd, jy weet, waarom, maar ek dink 'n mens moet tussen die lyne lees want hulle moet ook die regte dinge vir hulle ondersteuners sê. Ja. So weet hulle praat van neokolonialisme, sy wat weet basies Amerika beskuldig van neokolonialisme en rasisme en fasisme, enige isme wat jy kan bysit, weet beskuldig hulle die Amerika van. Dit help nie in die verhoudinge, verstaan jy? Dit gaan nie enigsins, jy weet, iemand beïndruk nie. Terwyl Lamola ook gesê het, jy weet die ANC, ja, hulle wil, jy weet, die bande herbou met Amerika en al daai mooi dinge en dan sê hulle, jy weet, maar ons gaan nie enige kompromieë aangaan oor kernkwessies nie. Wat onder andere is, jy weet, as jy kyk na regstelling byvoorbeeld, die grondkwessie. Die probleem is, die ANC doen nie eintlik iets aan die grondkwessie en die regstelling van daarvan nie, want hulle sit met meer as 800 plase wat net so staan. Jy weet, gaan kyk hoeveel grond is in die staat se besit. So is hulle regtig ernstig oor die regstelling van grondbesit. Dit lyk nie eintlik so nie. Jy weet, en as jy gaan kyk na, jy weet, baie van die, jy kan maar net in die media sien, jy weet, swart ekonomiese bemagtiging, daar's altyd een of ander omstredenheid daaroor. Daar's mense wat, jy weet, basies eintlik is dis nie regtig bemagtiging nie, dit is eintlik net, jy betaal vinnig 'n paar miljoen rand in my bankrekening in. Jy weet, dis nie, so, mense het vra oor, as die ANC praat oor hierdie kwessies, het hy regtig erns daarmee? Want as hy regtig erns gehad het met die grond, dan sou hy mos meer titelaktes oorgedra het aan mense. Dan sou daar meer swart boere op grond gewees het. Grond sou nie braak gelê het wat in die staat se besit is nie. So, weet die mens, dis waar die ding kom van die ANC is net besig met ideologie, in plaas daarvan dat hulle werklik die praktiese goed op die grond doen. Ek dink die probleem is ook soos iemand soos Nomvula Mokonyane was in die 3de Zondo-verslag benoem vir korrupsie. Klomp bewyse teen haar dat sy geld gekry het by Bosasa, hulle betaal het vir haar 40ste verjaarsdag. En hierdie is iemand wat nou praat oor buitelandse kwessies en praat oor maar hierdie is ons waardes. Jy praat oor jou waardes en waarvoor jy staan, maar jy's iemand wat nogals erg aangekla was vir 'n hele klomp dinge waar jy geld gevat het wat nie eintlik jou moes wees nie. Ja, maar dis soos Lamola wat ons minister van buitelandse sake, wel, 'n ander naam daarvoor, maar die ANC se buitelandse beleid is gegrond op konstitusionele wette en ontsiening van menseregte. Ons buitelandse beleid, wat jy weet, as jy kyk na die mense met wie ons die grootste vriende is, Iran. Hulle en menseregte is nie vriende van mekaar nie. Andries, baie na die buiteland, wat broei in Zimbabwe? Ja, is baie nader aan ons huis en dit is soos ons weet, jy weet, dit kan groter probleme in die streek veroorsaak. Emmerson Mnangagwa, hy is 'n man wat dink aan nog termyne na 2028, wanneer sy 2 termyne verby is, maar hy wil nog 'n bietjie vasklou aan die mag. Is Zimbabwe se grondwet sê mos hy kan net tot 20 Net 2 termyne, ja. Ja. Maar dit politici probeer maar altyd, jy weet, wil altyd langer aanbly. Donald Trump praat ook van nog termyne, maar in elk geval. So die ZANU-PF, daar's 'n redelike stryd binne in die party rondom die opvolgproses. En natuurlik ook nou die hele ding van die 3de termyn waarvan Mnangagwa praat. Daar's vandag veronderstel om landwyse protesoptrede te wees in Zimbabwe. En ja, ons sal dit met fyn dop hou want weet probleme in Zimbabwe spoel altyd oor na Suid-Afrika toe. So kom ons hou 'n bietjie dop wat vandag gebeur met die protesoptrede en hoe presies hulle dit hanteer. Dis die ding, want as mense in Zimbabwe so ontstel is dat dit teen Mnangagwa begin, 'n protes. En hy onthou is nog, wat noem hulle hom, die krokodil. Hy is nog tradisioneel die een waarvoor almal altyd bang is. Ja. So as dit nou al so raak dat hulle bereid is om op te staan en protes aan te teken teen hom, dan raak dinge nou. Maar jy moet onthou, dit is maar die ding, weet, as die ekonomie misluk, as jy as mense dit aan die sak voel, dan staan hulle op, dan die vrees is kleiner. Met 'n hongermaag. Korrek, ja. Dan terug weer op tuisbodem en nou gaan ons vir die mense van Johannesburg vra, wil hulle die straat se naam verander? Het ons dit nie al gedoen nie? Ja, ons het, maar ons gaan weer vra, dalk het hulle van plan verander. Dis so mense openbare
deelname doen. Jy doen dit totdat jy die regte antwoord kry. So dis nou die Leila Khaled, die Palestynse leierpersoon, en die plan is om die straat, jy weet, Sandton. Die probleem is juist, verstaan jy, dis nie asof jy een of ander Hendrik Verwoerd rylaan het wat jy nou wil hernoem nie, dis Sandton rylaan. Dit is eintlik half, daar's nie enige politiek daaraan nie. So wat nou na haar naam hernoem moet word. Groot teenkanting na 10 is natuurlik ook die hele ding rondom Amerika se konsulaat is in daardie straat. Daardie straat, ja. So dis nou half eintlik 'n bietjie van 'n steekie wat, jy weet, sommige mense en groepe wil inkry, jy weet, want dan is nou die argument, maar Amerika, hulle moet dan hulle adres verander na Leila Khaled straat nommer 1. Dit is juist wat hulle gesê het, die aanhaling is ons wil hê dat die konsulaat hulle adres op hulle brief moet verander. Dis half so 'n bietjie kleinlik, verstaan jy, dit is, maar daar's nou weer, hulle gaan nou weer vra, kyk, die president het gesê, hy gaan met Johannesburg praat, want jy weet, hierdie is nou onnodig om nog petrol op die vuur te gooi. Daar's geen haas met hierdie tipe van goed nie. Kom ons hoor wat sê die mense van Johannesburg het al lankal, daar klomp het gesê, maar jy weet, hulle daar's belangriker goed om te doen. Die mense in Johannesburg het nie water of krag nie, die verkeersligte werk nie, maar ons wil hierdie geld spandeer aan die hernoeming van 'n straat. So kom ons kyk maar hoe hierdie proses verloop. Ek dink hierdie is 'n tipiese skop vir die kantlyn tipe van ding. Jy weet, ons gaan nou weer deur die proses gaan. Al dieselfde groepe gaan weer voorleggings maak en sê maar ons staan saam met die mense van Palestina en vir my het dit eintlik niks te doen met die mense van Palestina nie. Hierdie gaan oor Suid-Afrikaanse belange. Ja. Is hierdie enigstens in die belang van die mense van Johannesburg of in die belang van Suid-Afrika dat hierdie straat daardie naam moet kry? Ek weet nie. Nee, sy het natuurlik ook onder andere bekendheid verwerf. Sy was die eerste vrou wat 'n vliegtuig gekaap het. Ja. Sy het nooit in Suid-Afrika gewoon nie. Sy het al hier kom kuier, sy het nog nooit hier gewoon nie. So sy het so nou kan ek nie verstaan as ons dan nou 'n straat wil verander. As ons nou regtig voel dis op ons hart om 'n straat te verander. Kom ons vernoem dit na Suid-Afrikaner. Kom ons vernoem dit na 'n Suid-Afrikaner wat 'n verskil gemaak het hier. Kom ons vernoem dit na Ethel Fugard, Miriam Makeba, Nadine Gordimer. Noem een van daai aktiviste. Fugard is goeie ene. Verander dit na Fugard toe. Ja. Hoekom gaan ons die straat verander na iemand wat nie eers 'n Suid-Afrikaner is nie? Korrek. Maar kom ons kyk wat sê die mense van Johannesburg hierdie keer. En of die ANC gaan luister. Onthou die plaaslike regering verkiesing kom. Dis hierdie tipe van goed wat mense bitter maak. Andries, ons soldate kom huis toe. Dis goeie nuus. Ja, dis 'n die goeie nuus hiervan is nie net die soldate nie, dis ook dat blykbaar is die ooreenkoms dat hulle toerusting saam met hulle gaan terugbring. Want daar was die hele kwessie rondom die toerusting. Gaan ons daai miljarde rande toerusting Dit lyk vir my asof dit is nou deel van die ooreenkoms. Daar moet nou nog 'n hele klompie vergaderings wees. Hulle moet nog die aanloopbaan moet nog herstel word want hy's beskadig. So om die vlugte te laat land om al hierdie mense en goed terug te bring Suid-Afrika toe. Dit gaan nie sommer net môre gebeur nie. En dan natuurlik, jy weet, hier soos iemand hier sê in hierdie berig van rapport, is dat jy weet hierdie is rebelle, jy weet, dit is redelik onvoorspelbaar. So jy moet gaan sien hoe presies hierdie proses uitspeel. Maar minstens is daar 'n ooreenkoms bereik dat hulle gaan onttrek. Natuurlik moet dit nog na die SAOG leiers toe gaan dat hulle dit goedkeur. Daar moet nog heelwat water in die see loop en vergaderings gehou word. Maar hopelik kan ons binnekort ons soldate terug in Suid-Afrika hê. En vragvliegtuie gekontrakteer word want ons het nie altyd genoeg nie. Ja, dit gaan bietjie sukkel, ja. Waar staan ons tans met nasionale dialoog? Ja, ek sien die veral die stigtings, daar's 'n hele klomp stigtings, jy weet, die Thabo Mbeki en daar's die Desmond Tutu en natuurlik F.W. de Klerk en al daai ander, jy weet, Ahmed Kathrada, 'n hele klomp van hulle, Nelson Mandela Stichting, die groot ene, wat blykbaar kom daar hierdie week 'n verklaring uit van al hierdie groepe wat hulle sê maar wat gaan nou aan met die nasionale dialoog? Jy weet hierdie praatjies kom nou al van verlede jare wat die president gepraat het van die nasionale dialoog en intussen het daar eintlik nog niks gebeur nie. Paul Mashatile, die jong president, is veronderstel om te dryf. Klaar blyklik gaan daar niks aan met hierdie proses nie. Jy weet, so daar's baie goed aan die gebeur in Suid-Afrika. Ons weet die G20, ons is die presidentskap van die G20, maar intern binne vir Suid-Afrika se eie en die weet as jy dink aan die interne konfliksituasies of spanning of wat jy dit ook al wil noem, is die nasionale dialoog is juis veronderstel om daardie goed, want dit moet volg na die regering van nasionale eenheid, basies daai tipe van konsep moet bietjie afgewentel word dat gewone mense met mekaar, jy weet, mense wat nie noodwendig saamstem nie, dat daar 'n nasionale dialoog is daaroor en dis nie 'n eenmalige gebeurtenis nie. Hulle praat van 'n nasionale konferensie om te bepaal wat se prioriteite vir hierdie nasionale dialoog en dan moet daar een of ander proses wees en ons moet uitkom by basiese aanbevelings oor
wat moet gedoen word om Suid-Afrika vorentoe te vat. En dit hou maar eintlik verband met die goed wat alle mense oor saamstem. Oor bekommerd is, Die stryd teen misdaad, werksgeleenthede, ekonomiese groei, onderwys. Jy weet, dis die goed wat mense in gemeen het. En ja. Andries, is dit in 'n geval dat dit bietjie uitgerek gaan word tot voor die plaaslike verkiesing nie? Dat 'n mens dit gebruik as 'n trofee, as 'n troefkaart nie. Die werkwoord CODESA. So kom ons CODESA 'n bietjie net voordat ons begin met die verkiesing, dan lyk 'n mens beter. Ja, ek dink ook binne die konteks van jy weet wat ons nou sien met die beskuldigings teen iemand soos 'n AfriForum en Solidariteit, jy weet waar dit 'n raskwessie word. Ek dink daarom is juist die nasionale dialoog belangrik. Ja. Jy weet laat mense met mekaar praat en nie in die media of op sosiale media op mekaar skree nie. So jy weet dat daar basies en ek dink dis waaroor die nasionale dialoog veronderstel is om te gaan. Maar ja, dis iets wat waarskynlik nou in die proses van die G20 en ons verhouding met Amerika en al daai tipe van goed, is dit nie op hierdie stadium nommer 1 prioriteit nie. En ek dink die president wil 'n groot geleentheid en proses daarvan maak. Weet omdat dit half deur baie mense gesien word as 'n tweede tipe van skikking waar alle Suid-Afrikaners mekaar vind. So baie hoopvol. Daar's waarskynlik bietjie van 'n ooroptimisme in terme van wat 'n nasionale dialoog kan bereik. Andries, dan met ons gesels oor die wonderlike pampoen. Ja, nou het ons oor die politisie gepraat, dan praat ons oor regte pampoen. Die Heidelberg in die Wes-Kaap, hulle die groot pampoenfees gehou en kan jy dit glo, 1120 kg. So oor 'n ton. Een enkele pampoen van oor 'n ton. Piet Lots. En hulle is hulle boer tussen Riversdal en Stilbaai in die Hessequa distrik. En dis sy wenpampoen, 'n nuwe Suid-Afrikaanse en die grootste in die suidelike halfrond. Genade. Ja. Ons praat nou juis môre met 'n ander groot pampoenboer later. En hierdie is nou, wanneer was hierdie nou oor die naweek? Ja. Genade, dis omtrent. Is baie kos, né? 1 ton pampoen. Een enkele vrug. Groente, ja. As op 'n stoel, ja. Andries, baie dankie vir die saamgesels. Jy moet 'n heerlike week verder hê. Dieselfde vir julle. Dit is Andries Cornelissen, bly gerus ingeskakel net hierna gaan ons voort. Aluma Capital, celebrating a decade of trust, investing in your future.